Kan skaap- en lampryse rekordvlakke in 2025 bereik? Hierdie week stel ons ondersoek in. In die week se ANT vleisprysoorsit gaan kyk ons na die nuutste vleis- en voerpryse in Suid-Afrika en kyk ook wat moontlik vir ons voorlê gegee die seisonale tendense met moontlike rekordpryse vir skaap dan ook 'n moontlikheid. Als in die week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Voor ek met die week se pryse afskop, wil ek daarom net almal vra om die video's te like waar ook al jy dit kyk. Dit sal ons baie help en baie ondersteuning gee om seker te maak ons hou aan om die inligting aan almal verniet te kan versprei. In die beesbedryf vir die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg verder gedaal soos wat ons verwag het en verhandel dit nou op R33.76 per kilogram met uit die hand verkope sywaarts op R35.62. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg daal na R33.22 terwyl swaarder kalvers tussen 250 en 300 kg dan gedaal het na R31.68. Bulkalvers wat gemiddeld so 224 kg geweeg het, staan op R32.27 met verskalvers gemiddeld op 221 kg wat gemiddeld op R31.11 ingekom het. In die verskillende streke het pryse dan ook gedaal met die gemiddelde prys in die Vrystaat op R34.88 met die pryse in Natal wat dan ook daal na R31.37. Die verwagting is dat die pryse nou kan stabiliseer tussen R32 en R33 tot die begin van Mei maand, maar behoort die kalfprys dan wel verder onder druk te kom tydens Mei maand wanneer ons hoër aanbod gewoonlik in die mark te sien. Dit lyk tans of die gemiddelde prys egter bo die R30 merk behoort te bly wanneer ons 'n laagtepunt teen einde Junie verwag. Slagpryse daal dan ook ongelukkig met die A23 karkasprys nou op R55.71 met die C-graadprys laer op R47.80. Slagpryse kan moontlik op 'n laer vlak bly tot einde Februarie en dan van Maart tot Mei weer begin styg. Ons het dan die week nie net pryse op die weekveilings gebruik om die koei- en kalfpryse te bepaal nie, maar ook die stoetdiere in ag geneem. So neem ook net dit in ag as jy jou pryse bepaal, dat daar verskillende kwaliteite en gewigte ook in ag geneem is. Die gemiddelde koeiprys het dan laasweek gestaan op R11.119 per kop, dragtige koeie op R16.588 met koei en kalf nou op R15.877 per pakkie. In die skaapbedryf het die gemiddelde stoorlamprys gestyg na R41.14 met die slaglamprys bietjie laer op R40.97 per kilogram. Direkte of uit die hand verkope se pryse styg met die direkte stoorlamprys op R41.37 met die direkte slaglamprys ook bietjie laer op R40.03 per kilogram. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat styg na R43.01 met die prys in die Wes-Kaap nou op R41.43 per kilogram. Ons verwagting is steeds dat die prys stelselmatig nou kan opwaarts neig tot en met die einde van Junie, wanneer dit dan gewoonlik naby 'n hoogtepunt vir die jaar behoort te verhandel. Tans dui die vooruitskatting dat ons dan weer bo die R50 merk kan gaan, maar bly ingeskakel by ons weeklikse oorsigte. Dit kan ook vinnig verander soos ons aangaan in die seisoen. Die A23 prys styg en handhaaf steeds baie goeie vlakke op R98.67 terwyl die C23 prys verder styg na R68.88 per kilogram. Ooi het gemiddeld op R1.846 per kop verhandel met ramme gemiddeld op R2.243 per kop. Die verwagting is dat die prys teen middel Maart dan moontlike laagtepunt kan bereik vir die jaar en dan van daar af weer skerp begin styg tot einde Junie, wanneer ons tradisioneel 'n hoogtepunt bereik elke jaar. Die feit dat die prys reeds op sulke goeie vlakke nou is en baie hoër as die vorige seisoene verhandel, kan moontlik vir ons rekordpryse beteken vir hierdie jaar. Die vraag is of ons verby die R110 merk kan gaan teen begin Julie, wat nie ver van huidige vlakke af is nie. Die RWS skoon wolprys daal laasweek na R174.33 per kilogram, terwyl nie RWS wolpryse ook daal na R171.54. Wolpryse in Australië daal met ongeveer 2% na 'n gemiddelde prys van 11,92 Australiese dollar per kilogram.
Die sterk vraag vanaf China en Indië het laasweek van hulle veilinge verdwyn, terwyl Europese aankope maar steeds baie skraps bly. Daar is ook bietjie kommer dat Italië byvoorbeeld ongeveer 31% minder wol tans ingekoop het in vergelyking met die vorige seisoen, wat als dui op 'n mark wat sukkel om aan die gang te kom. Op die eerste bokhaarveiling van 2025 was daar ook goeie mededinging wat veroorsaak het dat die markaanwyser met ongeveer 7% gestyg het na R359,42 per kilogram. Die gevriesde ex-abattoirprys styg laasweek na R33,38, varspryse styg ook na R35,55 met die EQF-prys amper 4% hoër op R33,42. Die verwagting is steeds dat ons teen einde Maart 'n laagtepunt vir nou eers kan bereik en dan in Mei en Junie weer moontlike beter pryse sien in die mark. Varkpryse daal verder soos wat ons verwag het, maar bring bietjie laer voerpryse darm so bietjie verligting vir ons varkboere. Die nuutste spekvarkprys daal met 0,5% na R32,26, die vleisvarkprys daal met meer as 2% na R32,79, terwyl die nuutste worsvarkprys ook 0,5% terugsak na R25,01 per kilogram. Die verwagting is steeds dat pryse in 'n stelselmatige afwaartse tendens nou kan bly en dan kom daar weer ondersteuning moontlik na die markte toe na die winter wat gewoonlik dan rondom middel Julie elke jaar is. Bokpryse het in meeste gevalle gestyg die afgelope week met die nuutste groot bokprys hoër op R41,58, kleinbokpryse styg na R50,32, medium bokke styg na R53,27, maar sien ons dat bokkooipryse egter daal na R40,89 per kilogram. Bokpryse behoort so voor die winter weer te begin styg en dan te piek teen die einde van die winter of begin lente en val dan gewoonlik weer Kersfees se kant toe elke jaar. Die voermark bly maar steeds onder druk en sien ons dat die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys dan sywaarts bly op R3,100 per ton. Prima binnelandse lucern verhandel steeds op R3,750 met graad 2 lucern op R2,500 per ton. Die invoerpariteitsprys vir sojameel verhandel op R11,119 met binnelandse pryse tussen R8,300 en R8,500 tans. Geelmieliepryse daal ook dan na R4,900 per ton teen Maandag. Die choppryse bly ook geweldig onder druk as gevolg van laer vraag en ooraanbod tans in die mark met die gemiddelde chopprys wat dan gedaal het na R3,600 per ton met pryse so laag soos R3,400 ook al gerapporteer in die markte, so verwag dat hierdie prys dalk verder kan terugsak oor die nabye toekoms. Los dan asseblief vir ons kommentaar op Facebook of YouTube en like hierdie video's as jy ons wil ondersteun. Jy is dan ook welkom by een van ons WhatsApp groepe of ons WhatsApp gemeenskap aan te sluit. Ons deel al hierdie inligting soos ons verslae en ander video's ook daar. Stuur vir my 'n boodskap na 0731402698 en ek sal vir jou al die skakels na sosiale media platforms ook aanstuur. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.